In matriek wou ek net gaan drama swat het, want ek is lief vir toneelspeel en ek is 'n akteur deur en deur. Maar toe roep die Here my tot die bediening en ek het aanvanklik geglo dit beteken ek moet 'n predikant in 'n gemeente word. Maar in die jaar 2000 het die Here vir my gewys, nee, ek wil hê jy moet jou gawes en talente wat ek vir jou gegee het om toneel te speel en stories te vertel, gebruik om die koninkryk uit te bou op 'n ander manier. Hoekom het ek hierdie YouTube kanaal begin? Wel, dit het my genoodsaak as gevolg van die lockdown. Ek kon nie meer soos gewoonlik na skole toe gaan nie, kerke besoek nie, ek kon glad nie meer enige produksie in 'n teater opvoer nie. So ek het by die huis gesit en ek het vir die Here gevra, Here, wat moet ek doen? En toe sê die Here vir my, begin 'n YouTube kanaal. Nou ja, die video's wat ek op die kanaal laai is nie elke slag dieselfde nie. Partykeer is dit 'n boodskap, partykeer is dit 'n skets wat ons opgevoer het en partykeer is dit 'n uittreksel uit een van my shows. Maar my missie in die lewe is om stories te vertel wat God laat glimlag. So ek glo en ek hoop ek sal elke week vir jou 'n storie kan bring wat opbouend is en wat iets vir jou kan beteken. Nou ja, partykeer is die storie snaaks, partykeer kom die stories uit die Bybel, partykeer nie. Jy is meer as welkom om 'n opmerking te laat en laat weet vir my hoe dit met jou gaan, wie jy is en waar jy vandaan kom, of maak sommer net 'n opmerking oor een van die video's wat jy gekyk het. Dan is jy ook baie welkom om te subscribe tot my kanaal. Al wat jy moet doen is druk die rooi knop hieronder. Jy gaan nie enige subskripsie moet betaal nie. Dis heeltemal verniet. Al wat gebeur is, jy gaan 'n kennisgewing kry elke keer wanneer ek 'n nuwe video post op die YouTube kanaal. So baie dankie vir jou tyd. 'n Mooi dag verder en seën vir jou. Bye bye.